Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk die kwartaal na die boek van die Psalms en ons is by les 6 hierdie week en ons kyk hierdie week na Ek gryp nou in. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 12 vers 6. Dit lees: Oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Ek lees weer, dis Psalm 12 vers 6. Oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe dag waarin ons U naam kan loof en kan prys en 'n getuie vir U kan wees. Heer, sal U ons asseblief seën ook in vandag se les, soos U ons elke dag seën. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy saam ons inskakel. Ons is vandag by Woensdag 7 Februarie. Laat U straf hulle tref. Hulle vra ons moet kyk en vandag se les is nogal 'n moeilike een, hoor. Hulle sê ons moet kyk na Psalm 58 vers 7 tot 9, Psalm 69 vers 23 tot 29, Psalm 83 vers 10 tot 18, Psalm 94 vers 1 en 2 en Psalm 137 vers 7 tot 9. Dan word daar gevra watter sentimente dra hierdie psalms oor? Wie doen die oordeelswerk in hierdie psalms? So ja, kom ons kyk, Psalm 58 vers 7 tot 9. O God, verbreek hulle tande in hulle mond. Slaan die tande van die jong leeu's uit, o Here. Laat hulle vergaan soos water wat wegloop. As hy sy pijle rig, laat hulle wees asof hulle stomp geword het. Laat hulle wees soos 'n slak wat wegsmelt so ver as hy loop, soos 'n misgeboorte wat die son nie gesien het nie. Jo. Psalm 69 vers 23 tot 29. Laat hulle tafel voor hulle 'n vangnet wees en vir hulle wat sorgeloos is, 'n struik. Laat hulle oë duister word sodat hulle nie sien nie en maak dat hulle heupe altyd deur wankel. Stort oor hulle u grimmigheid uit en laat u toorngloed hulle inhaal. Laat hulle laar woes word. Laat in hulle tente geen bewoner wees nie. Want hulle vervolg hom wat deur u swaar getref is en vertel van die smart van u gewondes. Voeg skuld by hulle skuld en laat hulle nie in u geregtigheid kom nie. Laat hulle uitgedelg word uit die boek van die lewe en nie saam met die regverdiges opgeskrywe word nie. Dan Psalm 83 vers 10 tot 18. Maak met hulle soos met Midian, soos met Sisera, soos met Jabin by die spruit Kison. Hulle is verdelg by Endor. Hulle het misgeword vir die grond. Maak hulle hul edeles soos Horeb en Seep en al hulle vorste soos Seba en Salmuna wat sê, laat ons die woninge van God vir ons in besit neem. My God, maak hulle soos strooi, soos stoppel voor die wind, soos vuur wat 'n bos verbrand, en soos die vlam wat berge aan die brand steek. Vervolg hulle so met u storm en verskrik hulle met u stormwind. Oordek hulle aangesig met skande, dat hulle u naam kan soek, o Here. Laat hulle beskaam staan en verskrik wees vir ewig, en laat hulle rooi van skaamte word en omkom. En dan Psalm 94 vers 1 en 2, God van wraak, o Heere, God van wraak, verskyn in ligglans, verhef u o regter van die aarde, vergeld die trots aards hulle dade, hoe lank sal die goddelose, o Heere, hoe lank sal die goddelose jubel. En dan Psalm 137 vers 7 tot 9, Heere, bring in herinnering vir die kinders van Edom die dag van Jerusalem, hulle wat gesê het, breek weg, tot op die grond met hom, o dogter van Babel, jou verwoeste, gelukkig is hy wat jou sal vergeld, wat jy aan ons gedoen het. Gelukkig is hy wat jou kinders gryp en verpletter teen die rots. Jo, hier is 'n beroep op die Here om te wreek op individue of nasies, wat sy mense leed aangedoen het, of wil aandoen. Maar die rede laat die mens kop krap, nee. Maar kom ons kyk na Matteus 5 vers 44, waar Jesus sê,
Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, seën die wat vir julle vervloek, doen goed aan die wat vir julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Jo, die lesie sê hierso, tog is die psalmdigter se verontwaardiging in reaksie op onderdrukking 'n goeie ding. Dit beteken dat hy in teenstelling met die gemiddelde mens erns met waarde besluite oor reg en verkeerd maak. Hy bekommer hom ja selfs vreeslik oor die onreg op aarde en nie net die wat hom aangedoen word, maar ook die wat andere aangedoen word. Ons sien dat die psalmdigter wel weet en besef dat die wraak in Godse hande is en nie in sy eie hande nie. Wanneer ons dink aan die verbond wat God gesluit het met die kinders van Israel, ons lees daarvan in Deuteronomium 27 vers 9 tot 16, dit lees soos volg. Verder het Moses en die Levitiese priesters die hele Israel toegespreek en gesê, wees stil en luister o Israel, vandag het jy die volk van die Here geword. Daarom moet jy na die stem van die Here jou God luister en sy gebooie en sy insettinge volbring wat ek jou vandag beveel. En Moses het aan die volk op die dag bevel gegee en gesê, hierdie stamme moet staan om die volk te seën op die berg Gerizim. As julle deur die Jordaan getrek het, Simeon, Levi, Juda, Issaskar en Josef en Benjamin. En hierdie moet staan om te vervloek op die berg Ebal, Reuben, Gad en Asar en Sebalon, Dan en Naftali. En die Leviete moet verklaar en aan al die mense van Israel hardop sê, vervloek is die man wat 'n gesnede of gegote beeld maak, 'n gruwel vir die Here, werk van 'n ambagsman se hande en dit in die geheim opstel en die hele volk moet antwoord en sê, Amen. Vervloek is hy wat sy vader of sy moeder verag en die hele volk moet sê, Amen. So hier kan ons ook sien dat hierdie psalm basies 'n beroep op die Here is om in te gryp teen hierdie kwaaddoeners, soos hy beloof het, hy sal doen volgens die verbond. Die psalms is ook profetiese verklarings van God se naderende oordeel oor die wêreld. En so kan ons ook Psalm 137 sien, wat sy oordeele uitspreek oor Babylon. Psalms bevat goddelike waarskuwings dat boosheid nie ongestraf sal bly nie. Tog God se wraak word met genade en reg en geregtigheid getemper. God herken die lyding van sy kinders en gee hulle die versekering. Psalm 116 vers 15, die 2020 vertaling. In die oë van die Here is die dood van sy troue volgelinge 'n duur verlies. Psalms gee 'n stem aan elkeen wat ly en bring dit onder hulle aandag dat hy bewus van hulle seerkry is, dat reg en geregtigheid eendag sal geskied. Gedagte om oor na te dink. Wie van ons dink of droom nie soms van vergelding vir diegene wat ons of ons geliefdes vreeslik te na gekom het nie? Hoe kan hierdie psalms 'n mens help om sulke gevoelens in die regte lig te sien? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat U verstaan wanneer ons seer kry. En dankie Hemelse Vader dat U oordeele regverdig is en dat U oordeele nie in ons hande is nie, maar in U hande. Want Here, U oordeel regverdiglik. U sien wat in die duister is, ons nie. Help ons Here asseblief om steeds vir ons vyande te bid, vir miskien 'n kans dat hulle hulle harte vir U kan gee. Help ons Here asseblief om nie die wraak in ons eie hande te neem nie, maar dit aan U toe te laat. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam geskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.